Môre julle, voor ons by vandag se les uitkom, kom gou saam met my. Les vir 'n lekker McDonald's. Lus vir 'n lekker stukkie hoender by KFC. Of dalk wil jy 'n lekker groot stuk steak hier by Spur. So, is julle al lekker honger? Is julle monde besig om te water? Maats, wie van ons hou daarvan om alleen te eet? Dis lekker as jy by die skool is en jy het maatjies wat saam met jou pouse sit en saam met jou pouse kan saam eet. Dis nie lekker om alleen te eet nie. Maar waar is die lekkerste plek wat julle al geëet het? Dink gou-gou, was dit al by 'n partytjie? Wat was die lekkerste kos wat jy al geëet het? Was dit al by Spur dalk? Was dit dalk by McDonald's? Wat is die lekkerste goed? Daar is nou vir die graad R tot 3's 'n plek waar jy kan teken. Wat is jou gunsteling wat jy al geëet het? En vir julle graad 4 tot 7's, skryf gou-gou vir my daar neer. Waar was die lekkerste plek wat jy al geëet het en wat was dit wat jy geëet het? Kom ons sing gou-gou saam 'n liedjie. Kom ons sing die lied van Nadine Blom se Popcorn. In ons lewe dat ons kan groei. Nou Jesus sê vir ons, ons geestelike lewe het ook kos nodig. My en jou geestelike lewe moet ook kan groei en sterk word. En sonder geestelike kos gaan ons net ons geestelike lewe kleiner en kleiner en krimp en krimp. Dis soos daai liedjie lees jou Bybel en bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Maar vergeet om te lees en vergeet om te bid en jy sal krimp, krimp. Krimp. Nou wat is die geestelike kos waarvan ek praat? Ons geestelike lewe wil graag hê ons moet honger hê vir die woord van God. En die woord van God is waar? In die Bybel. So ons moet honger hê vir die Bybel. Honger vir die Bybel? Ja, jou appetit vir die Bybel. Moet jy elke dag iets gee? Soos daai advertensie van die groot aapie op die ou se skouers wat net groei en groei en groei en as hy meer honger en honger raak en hy gee nie vir hom nie, raak dit net groter. Nou net so raak jou honger groter en groter om Bybel te wil lees. En as jy nie elke dag vir hom gee wat hy wil hê nie, dan later raak dit so klein en klein en klein en hy amper verdwyn. Nou beteken dit as jy en ek 'n honger vir die Bybel het, moet ek my Bybel vat en 'n bladsy vat en uitskeer, begin op te eet. Bladsy vir bladsy op te eet. Nee! Ons moet nie die blaaie op eet nie. Ons moet dit lees.
En dit wat in die Bijbel voor ons gesê word, moet naar ons hartjies toe gaan. En dit gaan jou hartjie warm maak. En dan gaan jy, moet gaan doen, soos wat ons verlede week gehoor het. He? Ons moet gaan doen wat het sê. En als jy doen, dan groei jy. So, op een baie warm dag, as jy en jou pelle en jou maatjies op een parkje gespeel het, of sport gespeel het, en jy is verskrikkelijk warm, en moeg, en uitgeput, en die sweet tap jy af, wat sal jy graag wil eet? Ek weet, sommige van julle sal graag een lekker lepel roomys. Roomys doen die lekkerste ding as jy so sweet en warm kry, of op een warm dag by die huis kom. Maak ek nou dat julle mond ook water vir roomys? So daar is nou in julle boek twee prentjies. Eerste prentjie is die ene, en die tweede prentjie is die ene. Wat er een van die twee sal jy graag op een warm dag eerder wil hê? A of B? So, net soos jou en my mond begin water het, as ons na so'n prentjie selfs eers kyk op een warm dag, dan begin jou mond sommer so te water. Net so wil God graag hê, as jy in die oggend wakker word, dan wil jy sê, oh, ek moet my Bybel lees vandag, want ek wil meer van Jesus leer. Of in die aand, oh, ek moet met Jesus gaan praat voor ek gaan slaap, want ek wil meer met hom praat. En nie net in die aand en in die oggend, die hele dag, as jy sport doen, of as jy bezig is om sal met maats te kuier, dan moet jy vir Jesus sê, Jesus, wees nou saam met my. As jy en mama winkels toe gaan, Jesus, wees nou saam met ons. As ons in die kar klim en ry, dan kan jy vir Jesus liedjie sing en sy naam groot maak. So julle, kom ons stap gou-gou deur al 6 hierdie lesse waar ons begin het, van week 1 af. Week 1 sinne was gewees, wanneer God fluister. Wanneer God fluister, en wanneer God fluister het gegaan daaroor, dat God het vir ons die Bybel gegee, om vir ons een liefdesbrief, dis een liefdesbrief, en hy wil graag, en ons moet dit meer en meer lees, omdat hy die hele brief vir my en jou geskryf het, om te wys hoe baie lief hy vir my en jou het. Vers wat daarmee saam gaan is, Psalm 119 vers 103, wat sê, hoe aangenaam is die woorde vir my, soeter as, jening in my mond. Week 2, het gegaan daar oor om God te Google. En om God te Google is, die Bybel is net een liefdesbriefie, hy is een brief wat vir ons verduidelik wie God is. Daar kan ons meer van God leer. En hoe praat God met ons? Die vers wat ons vir daai week aangeleer het was, Hebreërs 4 vers 12, wat sê, die woord van God is lewend en kragtig, sterker as enige swaard. Week 3 het gegaan daar oor om asem in, asem uit, onthou julle, en daar het het gegaan oor dat soos ons asemhaling, ons dink eers elke dag oor asem in, asem uit nie, nee, nou net so moet ons elke dag en alles wat ons doen aan Jesus dink, dit moet soos, dink jy soos tandeborsel elke dag, jy dink nie meer daar nie, jy doen het net, nou net so wil God graag hee, ons moet meer tyd saam met ons spandeer, sommer om daar oor te dink, moet jy in die oggend opstaan en sê, goeiemorgen liewe Jesus, dankie vir 'n nuwe dag. Die derde vers wat ons nou geleer het is Deuteronomium 6 vers 5 wat vir ons sê dat jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Die vierde tema was om te boer in die Bybel, om te boer in die Bybel en daar het dit gegaan oor, is ons harte ook vir die woord van God, is ons harte 'n koue hart, 'n hart van klip, of is jou hartjie, hartjie wat opgewonde is oor Jesus, en vir ander van Jesus wil gaan vertel. Die vierde vers is, 1 Petrus 1 vers 23, wat sê, God het julle mos sy kinders gemaak, toe julle sy boodskap aangehoor het. Nou lewe julle vir altyd saam met God. Les 5 was, speelkie, speelkie in God se hand, dit was verlede week se tema. Wat het ons daar geleer? Ons het daar geleer om te doen,
wat die Bijbel sê. En nie net te luister of te lees nie, maar om te doen wat die Bijbel sê. Die vers is Jakobus 1 vers 22. Julle moet doen wat die Bijbel sê. En dit nie net aanhoor nie, want dan kul julle julleself. Julle gaan nou sien, aan die begin van die les, het ek met julle die versies gedoen nie, want ek het dit nou met julle gedoen. So vraag vir mama en papa, as jy nou nie vinnig 'n pen en 'n papier by jou gehad het, of as jy nie by daai bladsy was nie, vraag vir hulle om te reverse, en dan gaan spul ingouge, wat is die ontbreekte woorde by elke versie? So vandagse les is les 6, en dit sê, kweek die regte tyd. Nou, vandag wil ek vir julle leer, dat niks in die lewe gaan jou meer gelukkig en meer vol en meer vry laat voel, soos as om Bybel te lees en om Jesus in jou lewe te hê en om God te leer ken en hom te dien nie. So, Daniël boeke staan daar nou 'n houer eksperiment. En ek wil gou-gou vir julle vra, as ek na hierdie glashouer kyk met hierdie klippies en ek wil hom volmaak, sal julle saam met my stem, hy is nou vol. Ja! Is hy vol? Ja! Wel, dis wat mense dink as hulle hulle lewens vol maak met geld en met ander dinge. Maar, daar is nog spasie. Kyk hierso. Nou is hy vol. En as jy Jesus in jou lewe inbring, sal jy so vol wees van sy liefde, dat jy sal oorloop van liefde. Dit wat hy jou mee vol maak, sal uitvloei na die maatjies om jou. Hulle sal sien, daar's iets anders in jou. En hulle sal sien, Jesus leef in jou. So maat, die enigste manier om jou lewe regtig vol te maak, is God se woord, die Bybel te lees, en om Jesus toe te laat om jou lewe so vol van sy liefde te maak, dat het uit jou uitborrel, soos hy liedjie, dit borrel in my, want ek is so bly, Jesus het my lief. Nou net so, laat daai liefde wat Jesus vir ons gee, uit jou uitborrel na die maats om jou, sodat hulle Jesus in jou kan sien. Die Bybel sê vir ons, net God en sy woorde kan ons lewe vir ewig volmaak en vir altyd verander. Maats, voor ons bid, wil ek net baie dankie sê vir julle wat saam met my nou vir 6 weke met 6 temas saam gestap het en deur die Bybel 6 versies aangeleer het. En vandag se versie is die 6de versie wat ek wil hê jy en ek moet saam leer. Kom ons leer dit sommer nou saam. Jesaja 55 vers 2 sê vir ons, luister na Jesus. Luister na Jesus en jy moet eet wat goed is, sodat jy kan versadig raak met die beste. So as ons luister na Jesus, gaan hy ons volmaak van wat die beste is. So maats, kom ons bid saam en ons sê dankie vir Jesus vir my Bybel. Jesus, baie dankie dat ek 'n Bybel kan hê, dat ek meer van God kan leer. Dankie dat die Bybel nie net woorde op 'n bladsy is nie, maar dat U 'n liefdesbrief vir my geskryf het. Dat Jesus vir my kon sterf het aan die kruis, sodat ek vir altyd en vir ewig saam met God in 'n vriendskap kan wees. En baie dankie dat ons nou kon leer dat God en die Bybel is al dinge wat ons lewens kan volmaak. Jesus, help vir my dat ek ander mense die goeie nuus sal vertel. Amen. Daar is nou in julle boeke resepte. Gaan, vra vir mama of papa of vir iemand in die huis om jou te help en gemaak iets wat lekker is vir julle. En geniet dit, want weet julle wat? Om God te loof en prys en om Jesus te loof en prys
is lekker, want het is lekker om die Here te dienen.